Dit is nou, in my dae was dit mos nou anders as wat dit mos nou deesdae is. In my dae was daar nie tegnologie nie. Daar was nie internet nie, daar was nie selfoon nie, daar was nie rekenaars nie. Daar was nie televisie gewees eers nie. Ek praat nou van my tienerdae. Ek dink ek was 13 jaar oud toe ek vir die eerste keer 'n TV gesien het. So dit gee jou 'n idee van hoe die eerste 13 jaar van my lewe het ons het gespeel kennetjie, rugby, cricket, sokker. Ons het gespeel albastes en yo-yo en ons het gespeel hierdie was sulke bats, wil ek amper sê, met 'n rekkie en 'n balletjie dat jy hom so geslaan en so kan ek aangaan. Dit was ons speletjies gewees. Jy weet, een ou kom maar by die skool aan met 'n pakkie albastes en almal wil saam met hom speel. Volgende dag het almal 'n pakkie albastes daar. So dit was 'n groot ding gewees. Ek onthou net 'n groot ding as jy dan so 'n groot glas goon kon gehad, ons hom 'n goon genoem. Hy is so 10 times die grootte van 'n gewone albaster. Jong, daar was jy daarmee man gewees. Almal wou hom gehad het en as jy nog 'n stainless steel bal gehad het, kyk, dan was jy dan nou. Dit was die, soos hulle sê, die ultimate in Engels. So ja, dit was ander tye gewees. Kennetjie gespeel. Daar weet jy die stokkie so, weet jy, die kante met die mes skerp maak en dan met 'n ander stokkie dan slaan jy hom. Ja, ek was 'n tiener, ek was 10, 11, 9 jaar oud. Toe het ek al met 'n knipmes het ek my eie kennetjie stok gemaak, my eie paltjies. Dit is ander tye gewees. Ons het nie daai tyd eintlik gedink is gevaarlik nie. Natuurlik het ons die vaardigheid gehad om met 'n knipmes te werk. So dit was nooit 'n probleem gewees nie. Niemand het ooit iets oorgekom nie. Ons is geleer om daarmee te werk. So en ja, my eie paltjies gemaak, my eie kennetjie stokkies en lekker gespeel. Jy het hom so geslaan teen die kant as hy so tol in die lug en dan slaan jy hom weer met die stok wat jy het en hoe verder hy nou gaan, hoe beter is dit is nou vir jou, meer punte kan jy verdien en al sulke goed. Dis 'n hele speletjie op sy eie. Maar nou sien ek deesdae is dit mos nou maar ons speletjies was als buitenmuurs gewees. So niks binne is meer. Deesdae is dit weens huidige omstandighede. Kom ons noem dit nou maar dis mos nou maar gevaarlik, jy weet, die misdaad en die veiligheid van mense in hulle omgewing en al daardie dinge en dan nuwe tegnologie wat ontstaan het en die kinders het ons nou word ons nou anders te groot as ons. Hulle mag mos nou nie meer boom klim nie. Boom klim is nou 'n groot risiko. So mens kan dit verstaan, want as 'n kind uit 'n boom val, dan kan hy homself seermaak. En ja, ons het uit 'n boom geval. Ons het ons bene en arms gebreek. Ja, ons het dit. Ek het gelukkig nooit oorgekom nie, maar ek weet van vriende van my, of maats van my daai tyd wat dit wel oorgekom het. Ek sien nog steeds baie keer kinders wat val en dan die volgende dag kom hulle met gips by die skool aan, sulke tipe van goed. Maar nou wil ek vir julle die dingetjie vertel. Nou ek is baie nou betrokke, veral by een seun met sy akademie en al die dinge in die lewe ensovoorts, en dis vir my 'n wonderlike ervaring. En jy weet, ek self het al so baie gegroei in die proses om die tyd wat ek saam met hom spandeer, wat vir my baie baie spesiaal is. Iemand wat baie naby aan my is. En nou sit hy al 'n geruime tyd aan my. Nee oom, oom wat nou saam met my kom Minecraft speel. En daar staan nog allerlei ander speletjies wat hulle speel. En dis nou eergisteraand toe sê hy vir oom, gaan hom vanaand saam met my speel. Ek sê nee, maar dis reg, ek gaan vanaand saam met jou speel. Maar ek sê vir hom, ek speel net golf of ek ry met karre. Ek gaan nie daai speletjie speel wat hulle so skiet en mekaar slaan en like, ek sê ek wil nie dit doen nie. Ek sal karre saam met jou ry en ek sal golf speel saam met jou. Nou ja, so is dit dus so. Hy roep, hy stuur vir my nogals in die kamer 'n WhatsApp. Sien die moderne tegnologie. Jy hoef nie die bed net op te staan nie. Jy stuur sommer vir die oom 'n WhatsApp. Hy sê, oom, wil hom kom speel? Ek sê vir hom, ja, kom. En ek gaan sit daar by hom, ek sit my lekker groot kussing agter my rug en dat 'n mens nou lekker kan gemaklik die ding kan bekyk, en hy gee vir my, hulle noem dit nou die controller, en dan wys hy vir my die knoppies, wat is nou die versneller en watter is nou die brake en watter is dit nou die stuurkant en watter, al daai goed wys hy nou vir my. Maar glo jy nou vir my, dis nie so maklik nie. Maar een ding wat ek goed kon doen, is om daai petrol knoppie, hy wat so vet gee, ek kan hom goed gedruk het. Maar sodra ek nou met links of regs beweeg, dan verongeluk ek met daai kar. Wie nou, ek ry met daai kar in die lamppale vas en dan weer aan die ander kant van die pad ry ek weer in die sypaadjies vas en daar ry ek hier deur die bosse en hier vat ek kort pad en daar ry ek oor 'n ramp. En nou wat ek nou nie onmiddellik opmerk nie, elke keer wat ek nou 'n fout maak, kyk, hulle verdien mos nou eenhede of units of geld, ek weet nie wat dit is nie. Verdien hulle mos nou vir, as hulle nou goed doen, dan kry hulle mos nou punte. En as hulle sleg doen, dan word die punte afgetrek. Nou kan jy jouself indink, hier speel ek nou sy speletjie, sy elektroniese speletjie. En ek crash die kar in alle plekke in. Nou kom ek later die ding agter. Ek sien toe maar hy raak stil hier langs my. En veral daai een keer toe ek nou met die kar daar vreeslike ongeluk maak. Man, dis weet, dit is nou snaaks as jy dit op die speletjie speel, maar dit is amper soos 'n kop aan kop botsing. En dit vernietig toe omtrent die hele kar en onmiddellik toe sit 15,000 units of wat ook al dit is word toe nou afgetrek vir die skade aan die kar se regmaak. Nou sien ek hy is hier langs my. Hy hou nou nie van die besigheid nie. En nou verloor hy dan baie baie weet, eenhede wat hy so hard voor gewerk het. Hy van die controller af, hy sê, "O, wat ek vir hom wys." Nou ja, ons het nog nie weer gespeel nie. Maar dit was pret geweest. Jy weet, dan om lekker met 'n kar so in sommer in goed vas te jaag. Jy doen dit nou nie as prins nie. Maar dit kan jy doen in die elektroniese wêreld, wat ons kan nie op ons jong dae dit gedoen het nie. Ons kon nie met pa se kar gaan ry en dan hier in 'n paal gaan vasjaag nie. Nou kan ons dit doen terwyl ons game speel op die televisie of op die PlayStation. So, nou ja, miskien nooi hy my weer om te kom speel. En dan sal ek nou kyk of ek dit dalk beter vaar het. So, as jy goed met daai games of verstaan jy my pyne en my lyding en al my goed wat ek gehad het om met daai PlayStation te speel. Maar toe op die ou end ek nou mooi daaroor terugdink en ek gaan sit daar so, toe kry ek nou 'n groot glimlag op my gesig. Dink wat dit was nou lekker geweest. Kom ek speel vir die Bee Gees se Stay in.